'n hartlike goeiemôre. Volgend gesels ons oor vergelding of liefde. Romeine 12 vers 17 tot 21. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense, so skryf Paulus. Paulus kon daarom maklik praat. Hy leef nie in die wêreld waar ons vandag leef nie. So lyk my reaksie moontlik. Hierdie twee eenvoudige sinnetjies van Paulus druis teen ons hele menswees in. Maar is hy dan nou regtig so onregverdig? Hoe het Paulus se wêreld dan gelyk? As ons so 'n bietjie deur die geskiedenisboeke gaan blaai, dan kom ons op dinge af wat jou nekhare laat regop staan. Rome was die hoofsentrum van vervolging van die Christene. Die hele wêreld het boonop neergesien op hierdie Christensekte. Paar jaar nadat Paulus hierdie brief geskryf het, het die groot vervolging in al sy walglike woede losgebars, veral onder die regering van die beginsellose wrede Nero. Vir die vermaak van die Romeinse burgers is Christene aan palen vasgebind, met teer besmeer en dan aan die brand gesteek om as lewende fakkels te dien in die donker strate van Rome. Ander is weer sommer so vir die pure pret van die genotsugtige Romeine in die beruchte Colosseum saam met uitgehongerde leeuws en ander wilde diere in die arena losgelaat. Vir die arme gelowiges was daar geen ontsnapkans nie. Hulle is lewendig verskeur. Daar word vertel van 'n vrou wat op 'n bul se rug vasgemaak is en tussen die leeuws ingejaag is. Wat 'n akelige dood om te sterf. Dit was 'n alledaagse gesig om gelowiges te sien wat gekruisig is. Dit is Jesus. Terwyl hulle in uitmergelende pyn daar hang, moes hulle boonop die spotlag van die bloeddorstige Romeinse mans en meisies aanhoor. Baie gelowiges was onthoof, verbrand of doodgemartel, terwyl die owerhede hulle probeer dwing het om hulle geloof af te sweer. Ander weer is brood voelvry verklaar. Dit beteken dat enige een hulle besittings kon afneem, spot, martel of selfs doodmaak en geen gaan sou daarna kry nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. Is dit hoe jy reageer op sulke wreedheid en onreg? Hoe die Christene in Nero se tyd gereageer? Asemrowende verhale is vertel van gelowiges wat Paulus se woorde onthou het, en terwyl hulle wreedaardig gesterf het, het hulle lofliedere tot eer van God deur die arena weerklink. Dit moes die Romeinse toeskouers 'n pyn gegee het, want hulle het spesifiek gekom om te sien hoe die Christene krepeer van angs. Daar's ook talle verhale van Romeine wat tot bekering gekom het, spesifiek as gevolg van hulle wat daar sien gebeur het. Die Christene was so totaal anders as die ongelowiges. Kan dieselfde van my en jou gesê word? Vandag wonder ek of ons ooit sulke opofferings vir ons geloof sal maak. Ons het dit vandag mos eintlik baie lekker, alhoewel fisieke vervolging steeds 'n alledaagse ding is in 'n sekere dele van die wêreld, is ons in die vrye wêreld hoofsaaklik aan geestelike vervolging blootgestel. In 'n sekere sin is dit dalk net so erg, indien nie erger nie, as fisieke vervolging. Spot, verachting, neutraliteit, onbetrokkenheid, afsydigheid. Hier is allemaal dinge wat jou geestelik kan doodmaak
en totaal afkraak. Dikwijls kom hierdie dinge op ons pad met het doel. Ons moet onthou, dat om gelovige te wees nie beteken, dat jou paadjie hier op aarde met maanskyn en soet roosblare besaai is nie. Christen wees, beslis nie vir sissies nie. God sal soms toelaat dat die bose ons seer maak. En wat is my reaksie dan? Wraaksweer, vergelding? As jy bijvoorbeeld gespot word oor jou geloofsoortuigings, is jou natuurlijke reaksie om terug te beklei, dalk in jou dop te kruip, te huil daaroor. Vir jou spotters is dit soos vet op die vuur, want dis precies wat hulle wil sien. Dit is nou precies waar liefde inkom. My eerste reaksie daarop behoort te wees, dat ek te alle tye sal probeer om die vervolging te gebruik om God se naam groot te maak en op daai manier liefde teenoor hom uit te leef. As jy bijvoorbeeld daaroor glimlag en het duidelik maak dat hierdie dinge jou net nader aan God dryf, sal hulle gespot versuur, want hulle het nie hulle doel bereik nie. Maar nog meer, net miskien sal een van hulle besef wat God se vryspraak aan jou kan doen en dat hy self daardeur tot bekering kom. As dit gebeur, dan was die bietjie vervolging wat jy moes verduur teer en teer die moeite werd. Dan beteken het eintlik dat jy nie alleen aan God liefde betoon deur sy naam groot te maak nie, maar dat jy liefde aan jou medemens betuig het deur hom die geleentheid te bied om ook deel te kan hê aan die ewige lewe. Paulus vra dus van my dat ek positief, liefdevol en opofferend betrokke moet raak by die ongelowiges wat oor my pad kom. Selfs al verwerp of spot of vervolg hulle my, moet ek steeds God se wonderbare lig en liefde teenoor hulle uitstraal. Onthou, Jesus het gesterf vir sondaars, nie vir goeie mense nie. Onthou ook, dat hy jou gered het in groot liefde. En dit, terwyl jy nog sy vyand was, net die ander ouens wat jou vervolg. Sal ons nie dieselfde doen teenoor ons medemens nie. Kom ons bid. Here, gee my asblief die deursettingsvermoë, die durf en die genade om u liefde teenoor almal uit te straal, selfs wanneer ek vervolg word. Amen. Mag jy 'n mooi dag hê en 'n mooi week. Mag hierdie week vir jou mooi dinge inhoud.